Dankie dat jy na vandagse oordenkings kom luister. Ons vertrou dat vandagse woord jou sal inspireer om God en mens liever te hê. Help ons om die evangelie in Afrikaans reg oor die wêreld te versprei deur hierdie video op Facebook te like en te share en om op ons YouTube kanaal te subscribe. Goeiedag en welkom saam met ons by die oordenkings vandag. Nou soos wat jy weet, is ons besig met die tema 40 dae na Jesus se dood en spesifiek rakende wat gebeur het by die see van Tiberias. So ons volgende skrif wat ons gaan lees is Johannes 21 vers 9 en vra dat julle saam met my lees. Dit sê: Toe hulle aan land kom, sien hulle 'n vuurtjie met 'n vis wat daarop lê en daar was ook brood. Jesus sê toe vir hulle: "Bring van die vis wat julle sopas gevang het." So net 'n bietjie agtergrond. Die disippels was besig heel nag op die skei. Hulle het niks gevang nie en Jesus skree van die strand af en sê vir hulle: "Gooi die net aan die ander kant." Toe hulle dit ingooi, gehoorsaam is, trek hulle soveel vis uit dat hulle dit nie kan dra nie. Nou sê Jesus: "Kom strand toe, bring jou vis." Wat interessant is, toe hulle op die strand kom, toe lê daar reeds vis en daar's klaar brood. Waar het Jesus hierdie vis gekry? Eerstens 'n wonderwerk. Jesus het klaar voorberei dit wat hulle nodig het. Maar wat interessant is, Jesus sê nie net gebruik dit wat ek het nie. Hy sê dit wat jy sopas gevang het, bring dit ook. Bring wat jy het. En hierdie is 'n tipe van goed wat in ons lewe is. So die goed wat in ons lewe is wat Jesus vir ons voorsien, is ons gawes, ons talente en hierdie dinge wat hy reeds voorsien het. Maar hy sê bring dit vir my sodat ek dit kan gebruik. Jy het dit nie gekry net vir jou nie. Jou gawes en talente is primêr om die koninkryk van God uit te brei. En wat wonderlik is, ons leer, Paulus skryf verder in die Bybel en hy sê ons is medewerkers van Christus. God kan alles self doen. Hy het ons nie nodig nie, maar hy kies om my en jou deel te maak van dit, sodat wanneer daar sukses is, hy dit saam met ons kan celebrate. So dit is die wonderlike ding wat ek vandag vir jou wil vra. Wat het God vir jou gegee in jou lewe? Jy sê dalk ek het nie verskriklike geestelike goed noodwendig nie, maar ek is goed met syfers. Ek is goed met mense connect en die Here wil dit doen. Hy wil dit gebruik in sy koninkryk. Jy is dalk iemand wat net iemand vertel van iemand. En wat het jy in jou lewe? Gaan sit en doen 'n bietjie introspeksie en sê hoe kan ek 'n verskil maak in die koninkryk? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons elkeen gawes en talente gegee het. 30-voudig, 60-voudig, 100-voudig. En Here, ons wil vandag kies om nie net passief te sit nie, maar om te bring dit wat U vir ons gegee het. Here, sodat U dit kan gebruik tot uitbreiding van U koninkryk. Dankie dat ons vandag medewerkers kan wees. Al is dit 'n klein dingetjie, soos om net te sê ek bid vir jou of Jesus het jou lief en of is dit dalk groot dinge vandag. Dankie dat U aan die einde van die dag saam met ons wil celebrate dat ons medewerkers van Christus is. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie en hê 'n wonderlike dag. Gaan en gebruik dit wat Jesus vir jou gegee het. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.